Goeiemôre graad 11s, ek glo julle is rustig. Ek sê net weer, moet asseblief oor niks stres nie. Al wat jy moet doen is leer jou teorie, gebruik jou tyd nuttig, ons gaan daar kom. Ons het die vorige tyd bietjie na vis gekyk, en nou gaan ons aan met vis. Ons het met gaarmaak methodes, ewe skielik net gestop, want die tyd het ons bietjie ingehaal, maar daar sy, ons gaan aan. Nou gaarmaak methodes droë hitte weer eens. Onthou, droë hitte is bak, braai, rooster. Oondrooster, kole rooster, ons het dit als in graad 10 gedoen. Nou hier is 'n voorbeeldjie van bak in die oond. Jy kan dit als een gereg doen of individueel. Als een gereg is binnen in 'n kasserol of in 'n vuurvaste glasbak, binnen in die oond met die oond deur toe. Jy kan hierdie gereg dan nou meng met stysels soos aardappels of rys. Jy kan dit meng met groentes, maak nie saak nie. Of jy kan die vis individueel net so in 'n oondpan ook bak in die oond met 'n bottersousie of 'n knoffelbottersousie, maak nie saak nie. Kom ons kyk bietjie na die plek in die spyskaart, wanneer en waar bedien ons vis. Verkieslik vir 'n swaar middagete of 'n laat aandete as 'n voorgereg. Nou die voorgereg kan op twee maniere wees, soos 'n hors d'oeuvre, daai hors d'oeuvre, spreek mens uit, hors d'oeuvre. Maklike woord vir dit is appetitwekker. Dis letterlik een of twee happies en dan is het klaar. Jy moet dan daarna nog honger wees of lus wees vir nog kos. 'N Kanapé, jy kan dit in Afrikaans ook spel, K-A-N-A-P-E-E, 'n Kanapé. 'N Kanapé beteken, jy vat letterlik hierdie happie met jou hand. Jy kan dit vir 'n skemerkelkie bedien, of 'n vingerete. So dis iets wat eintlik nie 'n vurk in 'n bordjie niks nodig het nie. Jy neem letterlik met jou twee vingers. Vis kan ons ook as 'n sop bedien of as sousse. Sousse, jy kan dan 'n aftreksel maak met die kop en die grate en die vinne en daarna kan jy dit dreineer om daai tipiese broth of visgeur in hierdie broth dan te laat ontwikkel. Duidelik is suiwer visgang. Onthou, na 'n visgang of 'n vissop kan 'n mens 'n sorbet bedien. S-O-R-B-E-T. Dis 'n gevriesde waterys in 'n lepeltjie of in 'n klein bakkie. Dit gaan om oor die palet skoon te maak, sodat as jy daarna vleis eet, dat jy die visgeure nie nog in jou mond is nie. Dan as 'n entree of 'n aantree, niks maar anders as 'n voorgereg nie, en dan natuurlik 'n hoofgereg. Nou die hoeveelhede verskil vir 'n voorgereg, kanapé, hors d'oeuvre, sop, visgang en 'n hoofgereg. Hierdie is dan sonder bykosse of met bykosse, vir die hoofgereg sal. Kom ons kyk weer, voorgeregte, byvoorbeeld hors d'oeuvres, kanapés, of 'n entreegang, soppe en sousse, 'n visgang, en 'n hoofgereg. Nou hier is vir jou 'n klomp prentjies, ek gaan vir jou nou baie prente wys. Ek glo nie, jy gaan deur mekaar raak nie, kyk maar intens, luister maar, as jy dan deur jou handboek gaan, hopelik onthou jy iets sien. Nou, die hors d'oeuvres of 'n appetitwekker kan in glasies bedien word. As dit in 'n glasie is, onthou om 'n vurkie of 'n klein baba lepeltjie by te sit om dit uit te eet. Of dan 'n cracker, ons praat van 'n waterbeskuitjie, of 'n kaasstokkie, of 'n lang pretzelstok, maar iets om mede te eet. Selfs met 'n selderystok werk lekker, hy is stewig. Hy buig nie, hy breek nie, en jy kan tot die laaste hapie onder uit die glasie uiteet. Onder links word dit binne in artisjokke byvoorbeeld bedien. Jy is dit gaar is en reggaar gemaak is dit baie lekker, en jy kan die hele hapie net so vat. Nog hors d'oeuvres of appetitwekkers, daar heel bo is soos 'n kanapé,
boop een komkommerkie, jy vat hom letterlik met die hand. Die garnering rechtsboe is dan dille, dille, dis een type krui. En dan links onder is oesters, wat mens op ijs bedien. Dit kan ook net een appetitwekker wees. Nog een gebruik is een voorgereg. Nou, een voorgereg moet niet te veel wees nie, want die hoofgereg kom nog. Hy kan mooi gegarneer word, en dan kan een klein mayonaise sausie of een mosterd sausie saam bedien word. Die voorgereg eet ons weer met een mes en vurk. Nog voorgeregte, baie fancy bedien, op glasborde, houtborde, gewone hoofgeregborde, klein bordjies, maak nie saak nie, sorg dat jou garnering altyd idyllies is, superieur, extravagant in Engels, maak dit altyd aantreklik vir die gas. Hier is nog een voorgereg, altyd een vars ietsie by, soos een vars krui, altyd een bros ietsie by, altyd een sauserigheidkie, mayonaise basis, een jus, wat ook al jy wil, bedien dit dan aantreklik. Sop as een voorgereg, onthou, sop as een voorgereg en sop as een hoofgereg, verskil net met die hoeveelhede. Jou garnerings moet eetbaar wees, en jou garnerings moet moeite mee gedien wees. Hoofgeregte, portie is groter, hy het natuurlijke bykos, altyd ietsie bros, altyd ietsie vars, en dan natuurlijk een sausie, wat jy op die bord kan strooi, of onder die dis, en elke element moet met keur behandel word. Use is myn kos, ek het nie daar Engels verander nie, dis nog steeds een hoofgereg, daar is nog voorbeelde, bykie op een ander manier bedien, jy kan dit koud of warm beplan. Hier is die portie groottes. Wanneer mens een heel vis gaar maak, werk mens uit op 375 gram per persoon. Want onthou, die skubbe kom af, die vel. Baie mense eet die vel as hy crispy of bros gebraai is. Dan vis filette en ander snitte wat individueel is, kan mens werk 150 tot 175 gram per persoon. Dit is dan nou, maak nie saak of daar bykosse is of nie, maar dit is die proteïene wat so afgeweeg word. Nou, bykomstighede of additioneel, wat traditioneel is, saam met vis, is suurlemoen wiggies. Een wiggie is daar die fotokie hier links boe. Mens kan ook tomatie wiggies sny nie, maar saam vis, een suurlemoen wiggie, die gaste kan dan self die sap op die vis bydruk, een suurlemoen botter, of selfs een knoffelbotter, of een petersilie botter, maak nie saak nie. Wanneer mens so een botter beplan saam met vis, gebruik dan regte, echte botter, nie margarine nie. Dit maak toch een verskil aan smaak. Heel rechts bo is bijvoorbeeld pikkeluitjies of pikkelkomkommers. Heel links onder tartaarsaus. Tartaarsaus. Nou, tartaarsaus het ons nou al gedoen. Dit is een basis van mayonaise wat gemeng is met baie fijn gekapte agurkies en uie en kuipers of kapperkie sade. Baie mense sit ook gerasperde fijn gerasperde wortel in een tartaarsaus. Moet nie deur mekaar raak in matriek as jy die woord steik tartaar sien. Dit is heeltemal iets anders. Dit is rou vleis wat met 'n vinaigrette en 'n eiergeel bedien word. In die middel, jou onder, is dit dan nou extra proteïene, bijvoorbeeld die garnale of steergarnale, en nog 'n bykomstigheid, heel regs onder is 'n mayonaise. Mayonaise kan jy sommer koop, maar nie, in 'n restaurant of 'n hotel, maak hulle eie mayonaise saus. Dit is altyd meer geuriger en baie goedkoper.
ontbening en filetering van vis. Nou, jy sal sien, plat vis, en net nou gaan ons kyk na ronde vis. Nou, as die skool begin, dan snij ek gewoonlik vir julle tongvis, en ek wys vir julle like die tongvis. Ons praat van 'n sole. Daai tongvis sole in hakkies het ek verkeerd gespel. Mens spel dit S-O-L-E, definitief. Jy het niks met jou siel uit te waai nie, dis sole, dis soos 'n skoensool. Nou wat jy doen is, jy snij die vel achter die kop los, jy snij die vel voor die stert fin los, as ook langs die kant by al die duisende graaitjies bo en onder, en dan trek jy die vel af. Jy kan ook nie dit los snij langs die grate nie, dan trek die vinne saam met die grate af. Jy snij dan deur die middel naad, hy is heel links prentjie in die middel, is hy vir jou so afgemerk in die middel in die lengte, en dan trek jy net die filet af, want hierdie vis het in die middel net een groot vetgraat, en dan al die duis en die klein graaitjies langs die kante, wat jy dan sommer saam met die vel kan aftrek. So dit noem ons ontbening, wanneer ons dit van die grate afhaal, en filetering is dan die lengte snit, soos die prentjie regs bo, lengte snit. Hier is die ontbening en filetering van die ronde vis, bijvoorbeeld die varswater geelvis. Jy sal ook sien die filette is dikker en bonkiger. Jou onder links prentjie is dit 'n salmfilet en bo is dit die geelvis se filet. En daar wys hulle vir jou regs hoe om hom ook uit te sny van die graat af. Maar sodra mens hierdie filet op die vel neersit, het jy dan 'n tweezer of 'n fyn tangetjie nodig om die addisionele graatjies uit te trek. Hulle praat van pinbone. Dan vee jy jou vinger in die middel rustig oor en jy kan aan die grate voel. So daar's twee verskillende maniere hoe om vis te ontbeen en te fileteer. Dit hang af of het plat vis of 'n ronde vis is. Kan jy nog hierdie herken van die vorige lesse? Dis al die Franse termes, gaan leer, leer, leer. Filette, dwarssit, snitte, ladaan, en. Onthou, gaan ek bietjie deur dit weer. Dis alles op bladsy 129. Hierdie prentjie spesifiek gee ek ook vir julle in die eksamen, en jy moet dit vir my herken en benoem. Kom ons kyk bietjie weer na soorte visse in die klassifikasie. Nou ons het nou al die klassifikasie vinnig met jou gedoen. Kom ons hersien 'n bietjie. Ek het nou elke klassifikasie gevat en vir jou prente van die vis of en die dis bygesit. Nou jy moet onthou daar's legio duisende soorte disse. Ek het net een of tweetjies maar gekies. Nou hier links bo soutwater visse die wit platvisse, dis die tongvis of die sole, S-O-L-E, en die heilbot. Al twee lyk amper dieselfde, maar hulle is nie. Nou die tongvis, daar is die prentjie van die tongvis, en dit is idillies om die tongvis net te panbraai, want dit is 'n gesogte vis, uit 'n baie, baie sensitiewe proteïenvlees, so jy kan dit nie opvoeter met allerhande snaakse gaarmaakmetodes nie. So tongvis is jy veronderstel om net te panbraai en bedien saam met 'n bottersaus of 'n mayonnaise. Heilbot, daar is dit ook net gestoom met 'n sausie by. Moet niks fancy doen nie. Heel regs onder is daar wel 'n filet wat gekrummel is, maar mens doen bietjie onreg aan hierdie eksotiese vis, so ek sal dit nie voorstel nie, maar dis nie verkeerd. Hier links bo, soutwater, wit, ronde visse. Nou, daar is drie voorbeelde. Stokvis, skelvis en kabeljou. Die stokvis is die algemene visse wat ons in die boksies en oral koop. Jy kan hom met regs
prentjie daar, heel gaar maak, met velle, met kop, en die mense hou van die bros velletjie, saam met rys, groente, wat ook al. Stokvis is een lang, maar wit vis, baie min olie in, en baie populair, dis basis jou goedkoopste vis. Dan, heel onder links is die skelvis, in Engels, haddock, haddock. Dit is die oranje vis wat mense melk stoom en traditioneel vir ontbyt bedien. Regs is die kabeljou, wat jy ook kan gaar maak soos 'n stokvis op enige manier, enige snit. Jy het mos nou al na die snitte gekyk, nie? Soutwater, olierige ronde visse. Nou hierdie is jou olierige visse, hy het gewoonlik 'n duidelike pink, rooi of 'n bruin kleur. Anchovy, anchovis, lyk amper soos 'n sardientjie. So ons wat nie baie kennis daarvan het nie, sal deur mekaar raak. En 'n anchovy kan 'n mens dan in 'n Franse slaai bedien. Dit is 'n soutagtige visie. Baie mense sê dit ook op pizzas. Hy het 'n baie souterige geur. Onder links, tuna. Nou tuna lyk amper soos 'n stuk steak. As jy hom gaar maak, lyk dit ook amper weer soos salm. Maar daar's 'n definitiewe verskil. Haring regs bo, nou daai haring kan hulle ook pikkel of inlê. En dan proe dit soos agurkies. En dan eet mens dit rou. Maar 'n inlê preserveringsproses kan ook as 'n gaar maak idee gesien word, dan is hy nie 100% rou nie. Nou ja, daar's jou sardientjies heel regs. Sien julle die verskil? Maar as jy nie weet nie, gaan jy nie weet nie. Nou, sardientjies regs onder is tradisioneel vir die Portugese 'n ongelooflike dis. Ons koop sardientjies in 'n blik, maak het oop en eet dit. Hy is baie, baie ryk, baie, baie skerp geur. Maar dit kan as ontbyt bedien word, middagete, kanapies, maak nie saak nie. Heel onder se salm is op hierdie stadium die duurste vis wat mens kan kry. Dit is omtrent 300-400 rand per kilo. Varswater, olierige visse, is jou geel vis, enige manier gaar maak en heel regs forel of trout. Hierdie forel of trout ruik nogal soos salm, nee, maar dit is nie. Hy is ook op sy lekkerste as hy net halfpad gaar is, of as hy net gepikkel is. En dan regs sien julle is saam met kaviaar bedien. Varswater, wit visse, is bijvoorbeeld jou swart baars, enige manier gaar maak, of heel of in snitte, bedien saam met willerys, enige stysel, en 'n lekker saus. Skulpvisse, skaaldiere, crustacean, is jou garnale, en dan wat jou shrimps is, en regs steurgarnale. Heel onder is kreef, nou mens kry lobster, crawfish, crayfish, langoustines, en dan is die ster, baie populair. Heel regs onder is nog 'n skulpvis skaaldier, 'n krab. Die lekkerste is om hom heel te bedien. En weekdiere, molluskus. Nou dit is wat binne in die doppe is. Oesters, tradisioneel op ys met 'n bietjie Tabasco. Deesdae bedien hulle dit nou bietjie met tequila, wat ook al, maar hy word eintlik maar rou bedien. Baie keer koop ek sommer vir julle oesters ook om te proe, wanneer ons die saal vis vir julle demonstreer. Dan kry ons gapermossels, mossels en die kammossels. Nou daar is ook 'n verskil, want die kammossels regs onder en word op die seebodem aangetref, en hy het so 'n waaiervormige dop. Die gapermossels is meer 'n ronder mossel, en dan die mossels heel onder is maar jou tradisionele algemene ovaalvormige mossel. Hy word op houtrakke in die see gekweek, en hy is meer 'n skulpweekdier wat 'n baie delikate smaak het. Dan kry ons cephalopods, dis nou jou inkvis en jou seekat.
Daar is weer mooi prentjies. Squid is die inkvis. Squid, so lyk hy in die middel. Jy kan hem dan of in die ringe bedien, calamari ringe, of heel rechts, die heel squid, of die heel calamari, wat de mens dan stop, met groente, of selfs een stysselbasis. Seekat is je octopus, hulle stoom om, sag, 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 en dan rooster hulle dit, om bykie te karamelliseer. Nou, activiteiten. Ek gee nie vir julle verder skryfwerk en onder andere snaakse dinge nie. Jou werk is som op, som op. Vat alles wat ons doen en leer, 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 leer. Kyk hoe opgewonde is sy. Denk julle sy huil of is sy bly sy het als reg gekry. Nou sterkte. Ek glo in julle, ek mis julle. Ons praat weer. Tata.